nou 'n jaar later en ons sit vandag hier en ons is amper by 'n groot verjaarsdag. Dit is reg maar 'n ongelooflike mylpaal wat sy bereik het dit om hier te sit vandag. En dit was alles net die Here se wil om ons te help om deur dit alles te kan kom. Alles is menslik, was dit nie moontlik nie. En soveel mense het gesê het, sy gaan dit nie maak nie en hier sit ons vandag, jaar later, en dis dit die Here was en regtig waar sy hulp hier, dan weet ek ook nie ons as mense weer so kom, soos wat ons is vandag nie, dis regtig waar nie vir sy genoeg. En ons is regtig waar, ons is so vreeslik opgewonde oor wat die toekoms ook gaan hou, want ons weet, die toekoms hou vir al groot dinge, en daar is regtig waar, 'n rede met daardie, dis nou maar net begin.